Sy, goeiemôre InfoStreamers. Ons is laat, maar ons is hier. Ja. Die tegnologie is maar net, ons word getoets, maar ons is hier by julle, ons is live vandag. Ons gaan vandag 'n bietjie verder gesels oor dankie by, oor die show wat gister 'n bietjie kort geknip was. Ja. Kyk nee, ek is so bly Julia's hier. Want sy het nou my vandag rustig gehou. Want kyk as dinge begin 'n vingerfout is 'n vingerfout. Maar jy weet as dit 'n klomp foute begin raak en goed wat jy al die jare gedoen het. Ewe skielik verander dit vandag. Vandag van alle dae het my rekenaar besluit. Daar's 'n klomp goed wat ek weer moet herinstalleer. Ja. Goed wat ek elke dag gebruik. Elke dag dieselfde doen, maar vandag toe sê my rekenaar vir my jy is nie beskerm, word nie beskerm deur indringers nie. Ja, en Dirk se laptop is natuurlik die belangrikste laptop Ja. op die show. Ek doen nie Facebook goedjies, maar sy hele program, sy content, alles, dis natuurlik die belangrikste. En soos ek sê, ons word vandag lekker. Ons word getoets. Ons word getoets. Ek kry so 'n groot rooi bladsy wat oopmaak wat sê jy hierdie gremlins gaan jou aanval. En dit sê nogal daar moenie hierdie bladsy toemaak nie. Toe maak ek hom toe begin my probleme. Ja. Ek is seker iemand kyk vir ons, behalwe Petrus Spies. Ja, kyk Peter is natuurlik, Peter het vir ons gewag, baie dankie Peter het Peter. gewag vir Ek ons het vir môre. Dirk gesê ons kykers gaan vir ons kwaad wees na gister se bogger op. Maar Peter is hier by ons, hy sê hallo, goeiemôre julle almal. Ja. En dan Wynand sê daai kat is so cute daar agterheen. En nee, Nico is definitief besig deel Nico van die InfoStream span. Ek dink ons moet vir hom ook so Ons gaan vir Miko baie gee. Miko het hier agter my boude gelê en so gelê en druk. Dit is so 'n paar. Ja nee, maar ek is nie ongelukkig nie. Ons moet net vir Miko. Miko lê altyd gewoonlik hier tussen ons, maar vanoggend het Miko besluit nee, daai hoek is my hoek. Ja, en dan Tia natuurlik ook by ons. Sy sê knope in die kabel. Hey, maar welkom jy net 'n bietjie sê Ja, kabels in knope. Jy verstaan nie. Jy verstaan nie. Ek bedoel ek sit hier en doen absoluut niks, skakel alles aan vanoggend. En toe sit letterlik die een ding na die ander ding. Ons wil vir julle die mooiste videoetjies aflaai. Dit moet oorstaan môre. Ja, maar môre doen ons hom. Ja, maar kom ons begin met daai want jy het dit op die promo gesit. Ja. InfoStream is genooi na 'n baie spesiale funksie toe gisterand by die Officers Club. Ja. Ek kon ongelukkig dit nie bywoon nie, maar Julia het vir InfoStream ingestaan. Vertel jy vir ons hoe was die aand en waaroor het dit gegaan? Ek event ook Officers Club het natuurlik so 'n paar naweke terug het hulle daai baie suksesvolle potjie kos kompetisie van hulle gehad. So gisterand was basies 'n funksie vir die sponsors, almal wat hulle ondersteun het, net om 'n bietjie dankie te sê. Ek was gisterand daar gewees. Dit was 'n heerlike atmosfeer, dit is maar die lekkerste mense. Ja. Wat stories vertel en gesels en so hulle het gisterand maar net vir die sponsors dankie gesê. Dit was nou eintlik belangrik dat ons vandag vir die videoetjies en die goed stuur. Ons het heerlik gekuier en heerlik geëet. Hulle het 'n lekker braaivleisie daar gehad. Wat so? Die wenspan was natuurlik daar, nog steeds baie trots op hulle potjie kos beker. Ons gaan definitief kyk môre vir daai videoetjies by, is baie belangrik en dan ook vir die sponsors dankie te sê. En ek dink van ons kant af vir Windhoek Officers Club wil ons baie dankie sê dat ons kon deel wees van die geleentheid. En natuurlik het ons gisteraan gesels om volgende jaar nog meer betrokke te wees daarbey. Ja. So ek sien baie uit daarna. Volgende jaar beplan hulle natuurlik om daai kompetisie triple so groot te maak as wat hy was. Dat daar nie gaan plek wees om op daai grasperk te loop nie. Julia, hoeveel spanne was dit? 15, 16 spanne? Ja, is dit nie in die 23 of 25 spanne? Kyk, hulle wou mos oorspronklik eers 20 spanne. Kos vra vir Antonie, hy is hierso. Hy kuier hierso, Antonie, hallo. Hoeveel spanne was daar uiteindelik? 25 spanne. Daar het julle oorspronklik net 20 ingeskryf. Ja. So oorspronklik sou daar 20 spanne gewees het, maar daar was op die einde 25 spanne en soos ek sê volgende jaar wil hulle maak dat jy nie op daai grasperk kan beweeg. Ja. As jy in die agtergrond iets hoor wat klink soos 'n tandarts se boor, soos ek sê vandag is nou die dag wat ons beproef word. Hierdie donderdag voor Vrydag, maar liewers vandag as môre. So hier agter iewers op die sportveld het iemand nou besluit hy moet vanoggend gras sny. Ja. En gras sny sal hy gras sny voorwaar. Ja, en dan maak seker maar ek dink gereed vir die naweek. O natuurlik die groot sport, ja. Maar ons gaan getoets word, maar ons gaan bly staan. Ja, ons gaan bly staan vandag. Definitief gaan ons bly staan. Ek wil sommer begin. Die eerste ding is wat ons gister nie gespeel het nie.
En ons vergeet dit nie, so ek sê ons het gister bietjie data probleme gehad. Maar kom ons kyk en ons sê dankie vir ons adverteerders wat ons gister moes erken en ons sê altyd in ons disclaimer, sodra ons kan, wanneer ons kan, sal ons vir jou erkenning gee. Yes. En kom ons sê dankie vir Yamaha se getroue bydrae. Welcome to Yamaha Windhoek, where we stock a wide range of lubricants and oils. We also stock an extensive range of accessories and riding gear. We sell a wide range of motorcycles, new and used. Yamaha Windhoek's got tires in stock for all makes and models. Yamaha's got a fully equipped workshop and competent mechanics to make sure your bike is always running right. Yamaha Windhoek, your one-stop biking shop. I know your car is your pride and joy. It even helps you earn your money. Where are we going, boss? Okay. That's why Global Parts is here for you, keeping you and your car on the road with quality aftermarket parts for your Toyota, be it a Hilux or a Camry or anything in between. We've got you. Yeah. Ons is terug, baie dankie. Dit is nou adverteerders wat ons gister nie by kon uitkom nie. Ons het so 'n kort programmetjie gehad. Ja, ons noem dit 'n short InfoStream shorts. Ek dink die mense noem dit 'n reel. Dit is eintlik weer so 'n reel geweest. So 'n reel geweest. 'n 15-minute reel geweest. But it's not a daily reel. Ja, nee, kyk na gister se tegniese probleme. Met ek en Dirk nou eintlik hier gesit en vir mekaar gekyk en gesê nou wat nou. Wat interessant was is ons het eers so 'n bietjie laat uitgevind dat ons nie 'n sein het nie. Toe ek eers die rooi blokkies sien, toe ek en jy daarom nog uitgesaai uit die spoegspan. Uitgesaai, maar dis ook nie die eerste keer wat ons dit oorkom so 'n paar 5 jaar terug het ons vergeet om live te gaan. Hoor hierso toe doen ons food and sport Friday, maar niks is op die lig. Niks is aan die gang nie. Ons gaan definitief weer gou-gou 'n bietjie gesels oor die surfing en net so 'n bietjie van die geskiedenis daar van Donkey Bay. Dis baie interessant. Miskien was dit goed dat ons toe nie gister heeltemal kon klaarmaak nie, want ons het nou vandag gaan ons vir Andy Alfheim kry om bietjie met ons te gesels net oor die geskiedenis. Dis weer eens as ek nou teruggaan na wat Dan Roo altyd sê, partykeer moet jy net so bietjie van die hoofpad afry of vra wat is interessant in hierdie wêreld. Yes. Nou ek was al hoeveel keer by Pelican Point gewees in Walvis Bay en ek het nie geweet hierdie plek bestaan nie. Nog minder het ek geweet dat daar top sport events, surfing events daar aangebied word 'n sekere tyd van die jaar. So ons gaan met Andy daaroor gesels nou. Ja, en Mark het natuurlik gister gesê, ons het gepraat oor Donkey Bay, ons het elke jaar die event en ons het gesê dit is nou elke jaar event, maar Mark sê, Mark Barnard natuurlik het ons aangesluit gister en een van sy comments was geweest dat Donkey Bay, die mense surf het al, ons locals, surf het al van die 80s af. Ja. Hulle het dit net geheim gehou. Partykeer is dit goed om 'n ding geheim te hou.
Partykeer is dit goed om 'n bietjie te praat. Ons het 'n paar mense wat nog by ons aangesluit het. Monica Langenhoven is hier, sy sê môre julle twee. En Chantel Milo het by ons aangesluit. Sy sê hallo julle twee. Kies, dis die mense is al nice met ons. Dis reg, dis hè? reg. Ek Dankie. dink hulle gaan kwaad wees. Die Sy liewers sê laat sy ons sê nooit. Nico die kat is ook daar as 'n gas vandag. Hy's elke dag ons eregas. Nico? En dan Vincent van Rooyen het by ons aangesluit. Baie welkom Vincent. Hy sê môre julle. Ek raai dankie by Skelly en by video gekyk. Dit is bitter cool. Ek sien selfs die groot name soos Skelly Sluiter wat sê dis van die beste surfing in die wêreld. Dis baie cool. Ek stem heeltemal saam. Dan is Eugene Viljoen by ons. Hy sê môre julle twee. Dis heerlike weer. Ek stem definitief saam. En Ansie Burger is ook by ons. Hy sê môre julle, welkom. Ons geweet daar by Ansie en by Peer Soudens 'n draaitjie maak. Nou as ons gesels en dan Vincent, ja, luister maar mooi. Ons gaan weer van die weeretjie speel. So ek sê ons kon nie heeltemal klaar praat. En ek wil amper sê die gelukwensing oordra vir die spanne en die individue wat baie goed gedoen het. En dan wil ons weer eens vir Karen dankie sê. Karen Retief, ja. Karen Retief wat vir ons die ouetjie gestuur het. Yes, dankie by. Ja, so dankie by. So ons sê vir Karen Retief baie dankie. Jammer ons het die ding kort geknip, maar sy het 'n pragtige Facebook bladsy en dit is so awesome van InfoStream en hoe InfoStream ontwikkel is dat ons begin nou met ander sosiale media of platforms Ja. wat baie mooi werk doen. Soos haar goed. Live in Namibia. Gaan kyk dan of volg dit, like dit, volg dit. Yes. We gaan kyk na haar stories. So ek is baie opgewonde. Sy het gesê sy sal saam met ons gesels wanneer daar 'n tydjie is. Sy sê sy het al gekyk na ons program. Toe sê ek vir maar dan moet jy saam praat. En die uitdaging was dat sy vir ons gereeld as dit nie elke week is nie, een keer 'n maand van die kus af nuus stuur. Ja. Onder daai vaandel live in Namibia. Ek dink dis 'n baie nice inisiatief. In terme van ons ander adverteerdertjies. Kom ons sê, ons het nou iemand hier in die comment section en dis een van ons advertensies wat ons gister gemis het, maar hy is vandag ook by ons. Jok Dievenage het by ons aangesluit. Hy sê môre julle twee, great show. Baie dankie Jok. En ons steun natuurlik vir Jok Dievenage, Bushman Meat Supplies. Hulle is in Prosperita, heerlikste vleise gaan maak. Beslis 'n draai. En Jok, miskien kan jy net vir ons hier 'n comment gooi. Ons het nou die dag ons het ons laas vrydag lekker murgbene gebraai. Ja, En daar's mense wat definitief op soek is na murgbene. Miskien kan jy net hier in die comment sê of jy beskikbaar het. Dan kan ons die massas daar na jou toe stuur. Ja. Kyk, dat ek en Jok, ek en Julia het weer gesit en gesels. Miskien is ons twee môre die chefs. Ja. Maar dan gaan ons daar by die vuur voor die vuur staan en vandag met julle gesels. Lekker braai. So dalk het Jok 'n plan. Kyk, hy's 'n man met 'n plan. Boonbehalwe dat hy die bobaas vleismeester is. Hy is nie. Dan dink ek het Jok dalk 'n plan weer vir 'n lekkerny wat ons twee kan bemeester. Onthou nou hy het daai ready-made pakkies. Ja. Daai flapjacks en die ek dink die pampoenfritters wat maklik is om aan te maak. Miskien moet ons daai goedjies tackle. Maar dan moet ek en jy net by hom 'n draai gaan maak na die show. So Jok, terwyl jy vir ons kyk môre en sê vir ons wat dink jy kan ons doen môreoggend? Ek dink dis tyd dat ons skoene vol staan en doen wat ons beloof ons gaan doen. Wie het ons nog? Ja. Dis sy. En dan Perry Souren, natuurlik van Walvis Park ons aangesluit. Hy sê môre almal welkom terug. Dis vir ons regtig lekker om terug te wees. Ja. Soos ek sê, ons het nou gister vir mekaar gekyk en gesê nou wat nou. Weet jy hoe dit gister gevoel toe ons ewe skielik sein verloor? Dit was eintlik eers doodstil tussen. Ons het so vir mekaar gekyk en gesê wat nou. Maar dit het my gevoel soos eendag ek onthou lank gelede toe het ek eendag in die kerk gesit en my pa het 'n baie besonderse preek die dag gehad. En terwyl ek na hom luister, toe gebeur daar iets en ek dink so by myself, het ek vanoggend al my onderklere aangetrek. En toe besef ek maar ek het nie. Gats. En toe dink ek nou, wat doen ek nou? Gaan ek maar so ontspanne bly? Nou ek het nou gister toe die sein afgaan, toe voel dit vir my ek het my onderklere iewers verloor. Want dit was nie heeltemal klaar gewees nie. Maar dit maak nie saak, ons sal vandag klaar maak. Ja, right. Kom sê ek gou ook dankie net vir André van Auto Traders. Ons het gister ook natuurlik daai enetjie
vergeet. En natuurlik vir karre koop of karre verkoop, Ja. kontak vir Andrei, maak nie saak wat jy soek nie, hy gaan dit definitief vir jou in die hande probeer kry. Dit kan ek definitief van hom sê. Hoor, Ja. doen nie moeite, hy help sy kliënte. Wat ook al jy soek, hy doen nie moeite. Ons het so 1 of 2 stories, eintlik voordat ons aangaan met die show. Die een wat maar nog steeds op die voorblad boer, en dit sê vanoggend mensies kry skuld vir die toepakhuise. Ja. Jy het gister ook 'n artikel gelees. Ja, kyk, ons moes eintlik nou nog gister ook daaroor gesels. Ja. Dis natuurlik pakhuise, hulle was mos nou die amper sê die loadmasters gewees, die ouens wat al die hantering gedoen het. So daai stok wat mense ingevlieg het, ingevoer het en wat natuurlik goed is, wat bederfbaar ook is, wat nou in daai store toegesluit is, wat maak dat ons Namibiërs, ons windhoekers reg oor die land nie met hulle besighede kan voortgaan nie. Mense verloor duisende rande. Ek dink nie mense, ek weet nie ons regering of Namibia Airports Company, ek dink nie hulle het besef wat die impak gaan wees. Ja. Dit gaan nie net oor die lughawe nie. Ja, die grondhanteringsdienste is baie meer as dit. Yes. En een van die bekommernisse wat uitgespreek was, is die tonne medisyne wat bestem was vir aflewering, wat toe dood eenvoudig toegesluit is in daai groot Ja. in daardie groot En stoorplekke. nou so gepraat van die lughawens, ek het op een van ons groepe, 'n trafikgroep waarop ek is, waar iemand vanoggend van een van die restaurante by die lughawe, een van die nuwe restaurante Ja. wat natuurlik mos nou onder nuwe bestuur Paragon. daai tipe dinge is, 'n prys vir 'n open sandwich, 180 Namibiese dollar. Sover ek weet is die behoort die restaurant aan Paragon. Ja. Dit dis nou daai nuwe mense wat ja. oorgevat het, 180 Namibiese dollar. Ek meen om 'n paai te eet, gaan jy R100 in die sak uitjaag. Ja. Dis Wel, belaglik. as jy gelukkig is. Ja. En ek verstaan nou, miskien vir 'n buitelander is dit nie baie geld nie, maar vir 'n Namibiër wat iewers heen moet vlieg en daai ietsie moet eet, nee, wat dan moet jy maar half vir jou by Engine 'n paai gaan koop voordat jy lughawe toe. Ja, hierdie wildspies Ja. hier by Arbush. Ek wil net nog een ding sê, een van die ander kommentare wat gemaak was, en ek gaan nie die naam noem van die persoon nie, het die persoon gesê, julle wat nou die lughawe die bestuur oorneem Ja. en die restaurante. Julle dink dat omdat ons vlieg, het ons geld. Dis dood eenvoudig nie waar nie. Ons vlieg baie keer omdat dit 'n noodsaaklikheid is. Ja. Maar om ons uit te byt op so 'n manier. En die ou het gepraat van hy wou daar ietsie drink soos 'n enkel brandewyn en Coke. 'n Dubbel En dit rum was en Coke. 180 Dubbel rum en Coke, 180 Namibiese dollar. Nou vir my is daar hier 'n saak uit te maak teen uitbuiting. Dit is seker so, voorwaar so, dat as jy 'n plek bestuur kan jy vra wat jy wil. Want die ander kant van die muntstuk is jy hoef nie daar te eet nie en jy hoef nie daar te drink nie. Ja. Ek dink maar net dit het my bygeval toe ek die stukkies lees. Dat dieselfde het gebeur voor die COVID tyd. Waar ons as Namibiërs nie by lodges kon gaan bly nie. Ja. Die per kamerkoste per persoon was buitensporig geweest. Ek gaan nie eens die pryse noem nie. Meeste van julle sal onthou wat dit was. En toe kom COVID. En ewe skielik, toe daar niemand in die land inkom nie, en niemand aandoen by hierdie lodges nie, toe word daar voorkeur gegee aan die Namibiërs. Kom, spesiale afslag, Kom ondersteun net ons, vir julle. ja. Nou vra ek myself, waar gaan 'n ou die lyn trek hier? Jy weet, teen wie is jy lojaal? So, ek noem dit maar net, julle kan maar sê wat julle dink. Laat weet vir ons in die kommentare. Ja. Wie gesels saam? Pierre Soudan gesê mense ons almal moet besef RSA is verby, the point of no return en ons is kort op 'n hakke, ons is pad na dieselfde pad as Zimbabwe. Ek sien dit elke dag en dis ongelukkig 'n baie hartseer truth wat ons moet begin face. Mense wat kinders het, jong kindertjies, wat is hulle toekoms in ons land? Ja, ek wil nie weet Waar nie. ons nou staan. Ek wil nie weet nie. Ek het daar was nog 'n artikel op die sosiale media. En dit was ons 'n bietjie gekyk na die interest rates in Namibia, die algemene inflasie byvoorbeeld Suid-Afrika. Ek het nie dit gaan lees nie, maar een van die kommentare op sosiale media was nie net verloor mense hulle huise in Namibia nie. Ons kan nie meer bekostig om daagliks te voldoen en volhoubaar te kan leef nie. Absoluut. Alles het duur geword. Ek het gister ook 'n skokontdekking gehad. Toe ek
gebruik elke maand 3 stukkies medisyne. En toe gaan haal ek dit, en toe sê hulle vir my, maar meneer, die een spesifieke voorgeskrewe medisyne, kan jy nou nie meer kry nie. Ek sê nou maar, hoekom so? Ek kry dit nou al die afgelope 4-5 jaar. Hulle sê nee, daardie medisyne is nou in 'n ander kategorie geplaas vir akute gevalle. Ja. Jy moet spesiaal aansoek doen daarvoor en luister hierna. As jy die pilletjie wil gebruik, omdat jy bietjie sukkel met suur in jou maag, moet jy gaan vir 'n gastroscopie en 'n kolonoskopie. En slegs as jy daardie toetse laat doen het, 25.000, 35.000 rand, Ja. 35.000 Namibiese dollar. Die meeste mense kan nie meer medies bekostig nie. Wanneer jy dit gedoen het, dan moet daardie spesialis vir ons as jou mediese fonds laat weet. Dan sal ons hierdie medisyne bysit, maar jy kan dit nie meer kry nie. Oh, Nou vra ek veel met trane in my oë, ons kan nie 2 mense, gemiddelde mediese fonds, 8.500 rand, familie van 4, 12, 14.000 rand, per kind, privaat skole, 12, 14.000 rand, 25.000 rand, hoe op die aarde, wat se tipe salaris moet jy verdien? absoluut, ja. En dan is dit ook so dat in baie gevalle kry mense nie meer net werk nie, maar indien jy, en ek praat van highly schooled people, mense wat goed daaraan toe is in terme van kennis, ervaring en wat die pad al geloop het in die besigheidswêreld, kan beswaarlik werk vir 12 of 15.000 rand, want dit is wat aangebied word. Ja, ons het nou vinnig genoem, daar kan 'n buiteland dit bekostig, maar Piri sê ook, hy werk elke dag Piri Saal en in Walvisbaai. Hy werk elke dag met mense met US dollar en euros en glo my, hulle weet as hulle uitgebuit word. Dit is nie meer soos in die ou dae wat jy dink, omdat daai ou se geld meer werd is, ons sal dit betaal. Nee, dit is Hulle waar. besef natuurlik, ek weet wat 'n bretchen kos, ek weet wat 'n stukkie salami kos. Nee, Dan wil jy R180 ek hoor wat jy sê, Ja. en ek dink ook, dis nie net 'n kwessie van hulle doen by gastehuise of by hotelle aan en betaal maar net op die tarieflys staan nie. Ek dink wêreldwyd, as jy kyk hoe die geldwaardes die een teen die ander een opgespeel word, nou ja, dan is dit daar's denke, daar's stof tot denke. Yes. Ons sal weer daaroor gesels. Op 'n positiewe noot sien ek Ja. 'n nuwe gesig hier en is altyd vir my lekker soos nuwe mense het wat Ja. saamgesels. Chris Ray Brokkenhof sê môre awesome show. Ek geniet dit baie welkom hier by ons. Dis great. Heerlik om nuwe gesigte te sien. Baie altyd. welkom. Gesels Just altyd nou, saam. just Chris Ray. o, Chris Ray. Yes. Chris Ray. Gesels Ray. saam. Dis altyd lekker. Ja, bakgat boegie. Karen Milan is op by ons. Sy sê môre julle baie welkom Karen. Die ouetjies met haar op ons Facebook page gaan kyk. Gister het sy daar 'n fotootjie geplaas Dit lyk soos van 'n lepeltjie met twee met twee sulke ouers. houertjies. Dit laat my dink aan 'n dokter wat sê meneer, jy's hier vir jou prostaatondersoek. Weet jy waaraan dit ek presies? Dit is En dan vat hy heel daai echt waaraan lepel ek met dink het. die twee houertjies so. En dan het hy 'n handvatsel hier. Dan sê meneer, kom sit hom hier. Sit hom hier. Ja. Dis wat maar ek weet nie. Weet jy waaraan ek dadelik gedink het, dis die lepeltjie met die twee handjies, maar dit nou sulke O, lekker ja, holtetjies daai in. holtetjies lyk soos Toe twee dink ek aan ons boereraad en die ambye storie. Ja. Ek gewonder of jy nou nie daai lepeltjie gebruik het voordat jy nou met 'n vuurhoutjie brand. Dat jy net die dinge uit die pad uitkry. Ons het weer daai ek dink ons moet weer daai boereraad hier nog vir julle oorspeel. En ek lag nou nog. Ek lag nou nog vir die ouens. Tia gesels saam, sy sê sy weet nie eers hoe mense deesdae nog kan aftree nie. Alles kan is nie. net te duur, dit is Kan nie. absoluut waar wat sy sê. Terrence Ward is ook vandag by ons. Welkom Terrence. Hy sê wat sê julle môre en dan is Luzaan ook by ons. Môre Luzaan, baie welkom. Ons ek wil net vinnig vir julle sê, gaan kyk bietjie op die Afrikaanse Dagblad, hartseer stories. Die hele stroper of stropery van wild en van diere, dit hou nie op nie. Dit gaan net dood eenvoudig aan. Daar is nou nog weer 'n tweede geval van 'n stoetbul wat aan Poen Brinkboer daar in die Grootfontein omgewing wat geslag is. Dan skryf die boere hier artikels dat van die stropers 60 km ver loop. Hoe weet die boere dit? Want hulle het die spore teruggevolg tot waar hulle in 'n gemeenskap bly. En dit is desperaat hulle is dat hulle, en dit is daar in die Omachete omgewing. Is dit erg en of die diere dragtig is of nie dragtig is nie. Word dood eenvoudig vermoor, geslag, gejag, dis dit. En die boere is raad op.
Hoe lank vat dit jou om 60 kilometer te stap? Kon jy nie daai tyd gebruik het om eerlike werk te gaan doen het? Ja, ja. Maar die boere wat hulle verstom, hulle sê dit is die eerste keer dat hulle nou die spore gevolg het. Wat hulle besef hoe ver stroopers loop om te gaan jag of te poach. Ja. So, maar die skokkende verhaal is dat wildsyfers kwyn in Namibia onder die aanslag van die stroopers. En dit maak boere bekommerd. Jy weet dat hulle die wild word dood eenvoudig net uitgewis. Maar my punt is net, as jy tyd het om 60 km te stap, het jy tyd om in iemand se tuin te gaan werk, iemand se huis skoon te maak en 'n geeltjie eerlik te verdien. Ek hoor wat jy sê. Ek hoor wat jy sê. Goed, wie praat nog saam? Vir jou ietsie interessant. Ja. Pierre sê Dirk, as jy moet gaan vir 'n prostaatondersoek kry, asseblief 'n dokter met klein handjies. Sou dan. Weet waar jy bly. En dan sê Karen, julle ons wêreld raak nou erg. Ja, verseker. Goed. Ons gaan advertensies speel. Intussen gaan ek kyk of ons gas op die telefoon in die hande kan kry. En dan gesels ons 'n bietjie oor Donkey Bay. Andy, ons sal ook as hy klaar gesels het of as hy klaar gepraat het, gaan ons een of twee van ons videoetjies van daai surfing speel. Maar kom ons kyk of ons hom in die hande kan kry. Ons is nou weer terug by julle. Right, we're back, Julia. We are very honored. We got Andy Very Alfheim honored, yes. on the line. Andy, welcome to our show, InfoStream Namibia. And it's fantastic to have you here with us as a guest, not on the show, not on our couch, but in telephone connection. That makes it so much easier for us sometimes. And we want you just to share your knowledge, a little bit of the history of Donkey Bay in Namibia, the location, Walvis Bay, where you originally came from. Tell us a little bit more about what you know, your experience up until recent days where we had this fantastic event. Okay, for the listeners, Namibia has a very long coastline and a lot of waves, which the rest of the world doesn't really know about. We basically used to be off the charts with regard to surfing. And surfing goes about, summer and exploration and finding waves where nobody else has surfed before, and the least people or surfers, the better. So surfing started in Namibia about around 1965, and there's a couple of spots around Walvis and Swakopmund and up to Cape Cross, fairly accessible places. And over the years, we had visiting surfers come through. We had Hawaiians here in 1973 who were mapping the whole of the coastline of Africa from Cape Town all the way to Morocco. And I had the pleasure of meeting those guys in those days. But most of the time, Namibia was off the map with regard to international surfing. Now, in 2007, there was a competition, and this competition was sponsored by Google Earth
and it was basically for surfers to find the best undiscovered surfing spot. That was the basis of the competition. And if you won the competition, you would be brought here, all expenses paid, with about 10 to 12 of the top surfers in the world. And they would come and test this spot. And anyway, there was an architect, and I actually was a software specialist in San Francisco. He searched the coastlines of most countries, and he found this spot on Google Earth, which was near the Pelican Point Lighthouse, just outside Wolfish Bay. Okay, and they then came to this place with all the surfers, and they found the most unbelievable waves here. Now with surfing, the main thing about surfing is surfing in what is called the tube. When the wave makes a tube and you get inside that tube, and it's all about how many seconds you can actually get in the tube. Now what they found was bearing in mind that this spot, they called it Skeleton Bay, believing that they were the first guys ever to surf there, which wasn't really true. Okay. The local name was Donkey Bay. And the reason it's Donkey Bay, most of the listeners will be interested to hear that it was called Donkey Bay, which is a rather strange name. But it's Donkey Bay because you needed, in those days and today, you need the donkey gear. In those days, if people remember the Donkey Bay gear, low range, in the Land Rover. The low range, L4, okay. Yeah. To get to this actual spot, which was very, very difficult to get to, inaccessible really, except you got the right vehicle. Now, for us locals, obviously for surfing was mainly done by those days by youngsters and guys that never had, well, there was no such thing as 4x4s like it is today, so it wasn't really accessible. So the surfers in Namibia that learned to surf here from around 1965, you know, they looked north. So the closer to Wolfish the better, or the closer to Swakop the better. So there was only in later years guys actually found a spot, and it was basically the boogie boarders, not the surfers, the guys that lie on their stomachs, because the wave was so fast that it was really a difficult wave to surf. And also the local windsurfers in the 80s in Wolfish, they ventured out there to get better wind, but obviously not with the big swells, because I mean they would have never been able to windsurf in those swells. Anyway, when this spot was internationally found, it became an international spot. It was sort of advertised all over the world, and in all the surfing magazines, and the videos were in all the media, etc., etc., etc. But it's still today, it remains not really accessible to the normal man on the street, because if you can imagine, if you're sitting in New York or in Hawaii and you are looking at a weather report and you've got to buy a ticket for 30,000 Rand, and you got to get to Wolfish Bay, and you got to have a place to stay, and you have to have a 4x4, and you got to actually get to the spot. You know, there's not many people that can do that, or take the chance, because as you can imagine, because you know, the weather changes, and our coast, the weather, people who live here, they know it's very fickle. You know, it changes from one day to the next. Yeah. So you know, you can have a swell, and the swell can be the incorrect direction. Yeah. The swell can be the wind. The wind can come up, and you know, the conditions can become unfavorable very quickly. So it's very fickle, and actually, if it breaks perfectly 6 times a year, that would be a fair bet, I think. So it's not like people can come here and hang out on the beach and surf that spot every day. It's not going to happen. Yeah, you know? So if it's six times a year, I reckon, where it's perfect,
you know, then you know, you're lucky. But I mean, if you talk about the recent media hype about Donkey Bay, it's actually fantastic if you consider it. You know, we're a sport loving nation, and we see very little international live sport in Namibia. I mean, how many times do we see the All Blacks in rugby or the Springboks or whatever, you know? And I mean, if you think about it, there's 100 of the best surfing professionals in the world, including 11 times champion Kelly Slater, world champion. Yeah. And you got 200 rand petrol and 200 rand to clean your 4x4, and you can go and see them live. Okay? Yeah. That's the beauty. Yeah. That's the absolute beauty of it, and that's why it's caused so much interest internationally of the sport. But very few people know that the real name is Donkey Bay, Yes. and it Yes. relates to the low gear. That's So- an interesting one because It's they very interesting. refer to it in some of the articles I've read in Now Media. They talk about the Skeleton Bay shootout, but otherwise, I think that's what they've named the recent event, sponsored by. No, I'll tell you, No. I'll tell you where that shootout story comes. You know, it's not on the international circuit, obviously not. Yeah. So what happens is all these guys were at Jeffreys Bay, where there's annual WSL World Surfing Circuit competition. Yes. And what happens is, you know, if the conditions are right, you know, the guys are out there watching all the conditions from day to day, and then they get instructions, you know, get up there, you know, the surf's pumping at Donkey Bay, and then they come up here with all their cameramen and all you know, the drones and everything, and out of that comes international newspaper articles, the media, videos, whatever, you know. Yes. And but it's got nothing to do with any international competition or anything. And what happens is interested parties put up the money, and then on the day they have a off the cuff of over that period, you know, they say a couple 3-4 days, and then the guys there off the cuff they pick the best surfer and the best local surfer, etc., etc. Yes. And they get the prizes in American dollars and so on, which is also nice. You know, it's nice for the guys. You know, they don't just come up here for nothing. You know, Just a just for the question. joy of surfing. Yeah. Just a question. It is said that these swells, these big swells, Yes. they actually start and develop very deep in the Arctic Circle, and that they are amongst the longest barrels form in the world. Yes. Is that so? And what time of the year does it actually appear most? All right. I often get telephone calls from all over, guys asking me, you know, the same question, and you know, I can't tell somebody off the cuff, come now, and they fly for $30,000 and they arrive on the beach and there's no waves. You know what I mean? So Yeah. you got to know what you're talking about. But normally June, July, August is the Winter best time, and normally it's around full moon in those particular months. Also Okay. cuff roughly. Okay. Okay. We got it. And so, in other words, it's the worst. It's the coldest. It's the coldest time. You know, the most miserable time you can imagine to stand on a beach. But that's when that place works. You know. Yeah. And that's how it is. But those waves come all the way from the South Pole, and they hit the Cape first. And so you can know that when it hits the Cape, when it hits, you know, Hout Bay and those places, and the surfing spots called Dungeons and that in the Cape, then you know they come up Elands Bay, and then they come all the way up to us, and they go up to Angola. Now the interesting thing, very interesting, is I've followed that path of those Hawaiians in 1973, and I followed their path and their map into Angola. And in Angola, there's about four or five spits, just like Wolfish Bay. You know, the sand spit, exactly like Wolfish Bay. And some of them a lot smaller,
with a much smaller bay, but exactly that same, and that is that Benguela current that Benguela going up north, okay, and that's what moves the sand and forms those spits, and that's what forms the waves. There we got it. This is very interesting. Am I right in saying that another event is planned or in the process of being planned for next year? Yes, well, they're always planned, but it obviously depends. It's really difficult. It depends on the conditions, because you've got to have a certain swell direction, a certain wave size over 3 meters, okay, and then obviously the wind has to play with as well. You know, so it's very difficult to actually forecast that on that day next year it's going to be spot on. You know. That's an interesting one because it simply meant that a lot of these people would have to make decisions on a very short notice to come to Namibia. Well, let me tell you, I met a cameraman, a professional photographer from Brisbane in Australia on the beach, and he walked up to me and he was just having a chat. He didn't know that I'm actually a local, but we were just having a chat, and he said to me, "Sir, I just want to tell you that this is a certain beach in the middle of Africa, okay, and on this day there are the most surfers, the best and the most professional surfers on one surfing spot on one day in the world." Amazing. That's very interesting. I want you to know that. That's what he says to me. I want you to know that. And I said, really? Anyway. Yeah, fantastic. That's great. When you have time and when you are in Windhoek, InfoStream, Yes. Julia and myself, we send the invite. We will send it. We'll WhatsApp it to you to come and chat to us on Yes. on our bench. Absolutely, yeah. That'll be fantastic to have Okay. you here and share some more information prior to that or such a visit. Also, if you've got videos, video footage, or photographs, we would love to share it Yes. with all the info streamers. No problem. No Thanks, problem. thanks, Andy, so much for problem. your time. This was so interesting. We appreciate it. Thank you, Andy. Thanks. It's a very short notice, I know, but wonderful story. A lot of insight and things that we wanted to share with info streamers. We wish you a good day. It's nearly time to say happy Friday. I think it's time for a cold beer this time of day, and then it's Friday tomorrow. So and Right. please follow us, chat with us. It's very simple. You go to Facebook and go InfoStream Namibia, and like and follow us, and then we can chat. You can always, because when you go to the comment section, you watch the show today, you'll see that people are talking with each other and with us live, and that makes the show much more interactive. Okay. Good. Thank you very much, and have a fantastic day. All right. Thanks, guys. There you Okay. go. Bye. Bye. Hoe cool is dit? Dankie. Dit was, hoe cool is dit? Ek weet nie wat is die coolste is. Jy praat Engels, hè? I can. I can speak both tales very deliciously. Both spelled very deliciously. Yeah, I'm fully bisexual. Ag, hierdie was nou Bilateral. Sorry, bilateral. hierdie was nou vir my baie oulik geweest. Veral die dankie by die naam. Dit maak sin. En as mens dink die ouens het van die 80er jare af al daar gesurf, kan jy imagine met watse karre hulle daarmee Ja, gegaan ja. het. So Maar jy weet moet julle- net dankie draai. Ja, die ouens wat 'n bietjie YouTube wil gaan kyk. Wat my fascineer en ek sien ons tyd stap aan, ons tyd loop uit. Wat my fascineer is dat daardie barrel waves, dit lyk asof iemand dit reël. Een na die ander, Yes. na die ander, dit hou nie op nie. Dis En baie en as jy gaan kyk na van daai video's, ons kon nie alles aflaai nie uit die aard van die saak, copyright. En hy praat oor die surfers. Hulle loop, dan sit die ouens in die karre, hulle kry koud. Dan kom die ou loop die een nou by die ander een verby. Dan loer hy by die venster en dan sê hy, "How was that battle?" En sê die ou, "Ek het nie gedink ek gaan aan die ander kant uitkom nie. Dit was so lank. Ek het nie gedink ek gaan aan die ander kant uitkom nie. Ek moes my voete hoeveel keer verskuif." En toe sê die ou, "Ja, ek sien jy het jou sweet so afgevee." Hy sê, "Nee, ek het net die water uit my oë uitgevee." Maar jy moet dit sien om dit te verstaan. En dit is die beauty van Namibia. En ek weet ons sou oor hierdie goed gesels het op 'n Dinsdag.
maar dit maak nie saak nie. Dis belangrik dat ons vandag kon vul. Ja. Right, Kijk, wat ons het jy nog? Ja. Ons het natuurlik gister ook vir julle genoem ons baie lande en soos wat Andy nou gesê het, hierdie tipe event is van die beste surfers in die wêreld wat op een plek is. Ja, En ek dink is ja. ongelooflik dat daai plek op daai tyd Namibia is en Donkey Bay natuurlik baie interessante naam. Mense van Frans, Portugal, Australia, Spain, Indonesië, South Africa, Amerika Almal het natuurlik Kelly almal het Slater. kom kuier. Kelly Slater soos ek sê, het 11-time world champion. Hy's al 51 jaar oud. En hy surf nog steeds. Dis die liefde daar's. Ons het gister vinnig vir julle gesê daar was 4 klasse gewees waarin die mense kon pryse wen. En dit was gewees die Surfer of the Swell, Best Wave, Best Female en Ja. Best Local. Die Best Local natuurlik was Damien Lackey van Walvis Bay self. Ja, wat daai korrek, prys korrek. gevat het. En dan die Best Female category was Nadia Erostarbe van Spanje. van Spanje, ja. En dan die Best Wave category was Cape Town's Jordi Marie. Ek dink ook ek weet wie hy is. Ek het al sy naam gehoor. En dan finally die Surfer of the Swell category was ook Cape Town's Max Elkington wat daai prys gevat het. So die Suid-Afrikaners het 'n bietjie skoon gemaak, maar vir ons local Damien Lackey baie geluk. Ek dink is ongelooflik dat jy Namibia so gerepresent het. Ja. Mark Barnard, ek sien jy het vir ons 'n grappie gestuur, maar ek kan nie die grap onthou nie. Van dit is 2 ouens wat gesit en gesels het oor wie het wat gebou. En toe die ene wat nog nooit by die see was nie. Vra maar maak ek so môre moet jy van die grap weer vertel as ons dit deel met ons InfoStreamers. Toe kyk die een ou die see so. En hy het gesê ek wonder wie het hierdie groot dam gebou. En toe die ander ou gesê ek dink dit moet die Engelse wees. Want hy hou nog steeds. Jy weet. Maar daar was ek dink was 'n boer Engelsman grappie, maar ek kan nie die storie mooi onthou nie. Baie bak gaan boegies vir almal. Donderdag. Yes. En ons maak hom klaar. Ons wil daarom net gou vir Nico's ook net weer dankie sê dat ons hier kan uitsaai. En dan gaan ons Kobai sê. So julle het nog 'n julle het nog so 'n kansie om gou met ons saam te gesels. Dan sê ons Kobai. Van dit vir ons op Vrydag. Dan sê baie dankie hier by Nico's. Dion Lou. Ja, ek dink Dion Lou van DHL vir hom baie dankie sê. Hy het ons natuurlik in kontak gesit met Andy Alfine. Ja. Wat vandag met ons gesels het. Ek dink dit was baie interessant. En onthou môre is Vrydag. Food Friday. Food Friday. Het ons al 'n plan? Ons gaan nou 'n plan maak. Show klaar. Stuur gerus julle planne hierso. Maar môre is dit Vrydag. Maak lekker kos. Ja. En kom Nico's toe, kom maak 'n draai, kom proe. En die weer is heerlik. Dis Nee. heerlik. Dis 'n somersdag. Wat sê jou weervoorspelling vir môre? Ja, my weervoorspelling sê as die klip nat is, reën dit. As die klip swaai, waai die wit. As jy wil weet
wat die weer is. Gaan net buitekant jou huis of buitekant jou kantoor. Gaan kyk hoe lyk dit daar buitekant. Right. Ja, ons kyk môre in die sentraal, windhoek 8:29. Kyk ons staan na die kus, Walvisbaai 8:20 en Hentjiesbaai 10:18. Ongelooflik hoe die weer daar so verskil. Ons kyk na die noorde, Katima 12:35, Rundu 10:34, Grootfontein 11:35. So die noorde is dit nog lekker warm daar. Is dit nog Ja, reg dit word warm, zomers daar. Kyk in die ooste Gebabes 10:30, Arnos 8:26. En dan in die suide kyk ons na Mariental 10:27 en waar is Keetmanshoop 9:25. Maar soos ek sê, hierdie stadium lyk die weer vir ons elke dag nog dieselfde. Is net die noorde wat lekker warm is. Maar as jy by jou huis uitstap en jy die blare beweeg, dan laai die wind. Ja. Dit is so, daar's ook 'n artikel en dit is ek het 'n bietjie landwater se goed gelees. En dit lyk vir my dat ons nog nie gaan reën sien in September maand nie. Ek is eintlik verbaas. Ek het gedink hierdie reën in daai koue wat na die Kaap vang, Ja. gaan ons miskien ons kom kom. dit nog by ons uit. Miskien kom Nee, dit dit sal, nog uit, ja. dit sal alhoewel wat hartseer is dat ondergemiddelde reën word voorspel Ja. in die reenseisoen van Namibia. Dis hartseer. As gevolg van die El Nino ontwikkeling. Maar ons sal dit dophou. Geloof moet jy net nooit beskaam nie. Absoluut, ja. Daar is nie so ding soos mense wat besluit wanneer dit moet reën en wanneer dit nie moet reën nie. Dit moet ons maar net besef. Yes. Dit is voor ja. ons tot sien sê, kom ons kyk net gou wat is daar vir die kusmense op Alstad se menu vandag. Voordat ons hulle vergeet. Pork chop served with red cabbage and mash. Ag, heerlik. Gemaak gerus 'n draai daar by Alstad, R90 per special of jy kan 'n takeaway vir R120 kry. Lekker eet. En dan moet ons seker vir Abigail ook dan net vandag Yes. weer dankie sê. Bin Funeral Solutions. Ons sal met haar gesels een van hierdie dae. Dan is dit van my kant af vlei my stories uit. Yes, julle wees veilig. Wees soet. Sien julle môre. Ek weet nie van daai soet storie nie. Ek weet nie van Onthou net môre gesels ons oor Windhoek Aftersklap. Ons wou graag vandag vir julle van dit gewys het, maar eintlik is dit ook goed dat ons môre 'n bietjie meer tyd daaraan spandeer, bietjie video's wys, hulle bedankings, nie die lekker kuier, die sponsor. So moenie vergeet om môre by ons aan te sluit nie. Live in Namibia. Karen Retief, baie dankie. Sy sê lekker show soos altyd. Gaan kyk gerus na haar Facebookblad. Ek het dit Weet sy saamgesels? Sy het saamgesels. Fantasties. Baie dankie vir die Karen, artikel, baie Karen. welkom. Welkom tot die familie. Ja, Is tyd dat ons nou planne maak dat ons saam gesels en dat jy ons gereelde bydraer joernalis, InfoStream joernalis word of live in Namibia op InfoStream yes. live van Swakop. Ja. Dankie Karen. En ons het nou al 4 keer vir die mense baie gesê, so kom ons sê nou regtig baie. Okay. Gaan nou loop. Ons gaan nou loop. Okay, so maak ons. Cheers. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.